Wie is God? God, soos hy in sy woord aan ons openbaar is, die skepper van alle dinge. Hy heers en regeer oor alle dinge. Hy alleen is die enigste ware God. Soos ons bely in artikel 1 van die Nederlandse Geloofsbelijdenis, is God ewig en oneindig. Dit beteken dat hy het geen einde of begin nie. Niemand het hom geskape of gemaak nie. God sal ook nie sterf nie. Hy is onbegryplik. Want ons as mense kan hom nie ten volle begryp nie. Ons kan hom nie sien nie. Hy verander nie, hy is almagtig. Hy besit alle wysheid. Alles wat goed is, kom van God af, want hy is die bron van alles wat goed is. Hy is regverdig, maar hy is ook genadig. Hy is liefdevol, maar hy is ook die regter wat ons dade sal oordeel. Hierdie is 'n kort opsomming van God. Maar God word al hoe fyner en fyner in sy woord aan ons geopenbaar, spesifiek oor wie hy is. En daarom is dit belangrik vir ons om sy woord te bestudeer sodat ons hom beter kan leer ken.